Hartlike uh lekker Sabbat vir u as u by ons aansluit. Ek was versoek gewees om te sê uh goeie aand of goeie môre as u dit in die oggend kyk. Die Sabbature is haas besig om aan te breek en dit is tyd vir ons om gereed te maak vir ons lesstudie. Ek dink aan baie jare gelede in die 80er jare 81 82 83 uh was die nuus op 'n sekere tyd gelees en toe skakel die netwerk oor na ander tydslot toe. Eendag terwyl ons uh besig is om die nuus te kyk, sê my vrou iets en aardig het gebeur. Die honde sit voor die agterdeur en wag vir hulle kos. Nou hulle het 7 uur kos gekry in die aand en dit is 07:30. Ons kon dit nie verstaan. Die eerste dag het ons wat middag gesê, dis snacks. Tweede dag toe het weer gebeur. Dit sien my vrou het hierdie honde ingeboude oorloosie dat hulle weet wanneer dit tyd is om te eet. Nou ons het nie agtergekom dat die honde kostyd assosieer met die deentjie wat op die televisie gespeel het van die nuus nie. So wanneer die nuus se deentjie gespeel het, het die honde na die agterdeur toe gekom en gaan sit en wag vir hulle kos want dis die tyd wat my vrou vir hulle kos gegee het. En toe die tydslot verander toe die honde hulle eetnes tyd aangepas by die dientjie wat nou halfuur vroeg gespeel het. Ek is bewus daarvan dat u in steede van Sabbatoggend die les te kyk dit Vrydag aande doen. En daar is van u wat al vir my gesê het dat u wag Vrydag aande vir die lesstudie bespreking sodat u dit kan kyk rustig en sommige van u self die boodskap. Ek wil vir u net vriendelik sê dat die lesstudie tyd is eintlik Sabbatmôre en die preek is 11 uur. Ek is bevoorreg dat ek dit vir u voor die tyd op die op die ligwerk sit as dit moontlik is vanaand, want dit is een van daardie aande wat die program baie laat gedraai het en ehm um, die saak is nog nie gereed vir u nie en daarom gaan dit nou eers plaasvind. Geliefdes, is u ingestel op die dinge van die ewigheid en is u ingestel om gereed te wees op die regte tyd? die woord van god te ontvang. Mag die Here vir u seën dat dat die bespreking van die les, wat 'n besondere les is, vir u kosbaar sal wees. Kom ons bid saam. Liewbare koning Jesus, ek het sopas gelees dat ons moet ons oë ophef na die die hemelse heiligdom en deur daardie geopende deur inkyk tot by die troonkamer waar Jesus besig is om vir ons in te tree. Jesus ek vra vir u dat u wat vir ons voorspraak en versoening doen in die werk van die ondersoekende oordeel afhandel. Dat u wat die gebeure vashou en die Vader wat sal besluit wanneer die tyd aanbreek, wanneer die sloten hele sal gebeur. Dat ons gereed sal wees daarvoor. Here terwyl ons weer iets gaan bespreek wat aktueel is, is my gebed dat u vir ons genade sal gee met aanvaar en in Jesus naam vra ons dit. Amen. Ek sit vir u op die skerm. Uh die opskrif moet lees Sabbat dubbelpunt Ervaar en leef God se karakter les 12 vir Sabbat 19 Desember wanneer ons die oorsigtelike bespreking met u gaan deur gaan. Ons is nou alreeds by die 12de Sabbat en ehm um, die voorlaaste een voor die kwartaal eindig. Ons is besig met Christelike opvoeding. Weereens wil ek verhinderdaan dat ons nie uit die oog met verloor. Uh presies wat gebeur nie. Ek moes nou vir 'n hele uur lank sit en wag vir my rekenaar om 'n nuwe weergawe van die Windows program op te dateer. Hy besluit, het besluit dit 'n nuwe weergawe nodig, ek weet nie hoekom nie. En dis waarom ek nou so bietjie agter is met my program. Ek gaan weer vir julle probeer die goed opsit. Ons terug. Ervaar en leef God se karakter. Sabbat is 'n gedeelte wat ook gaan oor die Sabbat. Gehele teks Markus 2:27 en 28, 'n baie interessante teks. En hy sê vir hulle, die Sabbat is gemaak vir die mens en nie die mens vir die Sabbat nie. Daarom is die seën van die mens ook Here van die Sabbat. Wat is die volgorde? Christus eerste, die mens tweede, die Sabbat derde. Want die Sabbat is 'n instelling van die Here en as die mens aan God gekoppel is, sal hy die instelling van die Here gehoorsaam. Ek gaan ander dag met u praat oor daardie teks. Die tekst. inleiding van die Sabbat skoolles. Toe Israel Egipte verlaat het, hulle nie geweet hoe om die Sabbat te hou nie. Ah. Uh, Hierdie is 'n bewys vir my dat leerstellings nie die mens kan red nie, want die Sabbat is 'n leerstelling en die Here het nie begin by die leerstellings nie. Langs die pad leer God hulle om 'n voorbereidingsdag en 'n Sabatsbeginsel met die manna te leer. En ons praat van die opvoeding wat die Here vir hulle gee. 2 en 'n half maande later eers ontvang hulle die wet by Sinai. Maar die Sabbatgebod uitgespel was en die Here het hulle 'n verbond gemaak het om hulle te bevestig as die verbondsvolk. 'n op, op, Opsomming van die les in die internet uh, lesstudie is 'n tyd om te leer, 'n tyd om weer te ontdek. Dit praat alsoos oor die Sabbat, 'n tyd om te prioritiseer. Dis 'n vreeslike groot woord. 'n tyd om hom te ken en 'n tyd om te deel. Kom ons wat sê wat s'n lees. Ek wil vir julle meer vrae vra aan die les hierdie, soos wat ek sou gedoen het as ek in die klas voor julle sou staan. Die vraag is: Watter tradisionele opvoeding het ons in ons ouerhuis ontvang aangaande die Sabbat? Ek het agtergekom oor die jare as ek in huise van mense gekuier het en hulle gasvryheid gebruik het dat baie van hulle die Sabbat begin op 'n ander manier wyse alhoewel die beginsel dieselfde is maar ander metodiek gebruik. En ek het ook gesien dat van huis gesin tot huis gesin leer ons ons kinders wat ons voorouers vir voor ons geleer het met riglyne vanuit die Bybel, die gawe van profeteer wat die kerk natuurlik vir ons by wyse van opvoeding voorskryf. Wat het u in u ouerhuis geleer aangaande die Sabbat? En Sabbat se onderhouding Ek onthou toe ons kinders was was ons ingeprent dat Vrydag is 'n voorbereidingsdag en alles wat klaargemaak moet word wat nie op die Sabbat gedoen kan word nie, maar wat nodig is vir die Sabbat het ons Vrydag gedoen. Ek onthou het ons die skoene skoon gemaak en die klere gereed gekry. Hoe ons kamers netjies gemaak moes word, hoe die kar gewas moes word en skoongemaak word, hoe ons seker moes maak ons het uit die week ons lesstudies geleer en ons geheuteksie opgesê. En die tweede vraag is het daardie beginsel gegroei sedit ons klein was? Is die manier waarop u Sabbat onderhou, beginnende Vrydag aand tot Saterdag aand, anders as wat u geleer het toe u 'n kind was? Het daar groeiplase vind wat u meer insig gehad het, wat die dinge weggeneem het wat nie sinvol was nie en dinge bygesit het wat vir u teologies meer korrek was en meer bygedra het tot die samehorigheid van die Sabbat se gebod? Die derde vraag wat ek vra is, is dit wat ons tans doen of toelaat of verdedig? Ja, ek sê verdedig wat ons verdedig dikwels die dinge wat ons doen met 'n teologiese betoog. Is dit teologies korrek? Het ons deur oorlewering dinge ontvang van ons ouers en van die kerk terwyl dit nie gegrond is op die teologie van die Bybel nie? Het u teologie sodanige gegroei dat u vandag ander insigte het? dan opsete van die sabbat het u meer wetties geword of minder wetties het u meer toewydend geword of minder toewydend is daar meer samehorigheid meer danksegging meer samesyn is daar iets wat verander het in die manier waarop u sabbat onderhou in die manier waarop u die sabbatdag aanskou is my vraag ons gaan dan die les daarna kyk vraag nommer 4 is word ons siening oor die jare aangaande die sabbat toenemend meer of minder Maar dieselfde as die vorige vraag, maar die een is klem op die teologie van die Bybel. Wat leer die skrif aangaande dat die Sabbat is dit korrek? En natuurlik ehm um, hou ons meer die Sabbat gebod of het ons die Sabbat nou afgewater omdat ons gewoond geraak het daaraan? Wees verwonderd Sondag. Genesis 1 vers 24 tot 35. Vrydag die 6de dag. God skep diere en mense. Dit is wat die Genesis 1 verhaal sê. So die les vra: Wat is die verskil tussen Genesis 1 en Genesis 2? Genesis 2 vers 3, die Sabbat, die sewende dag, God rus, God seën die dag en God heilig die dag. My vraag vir u is as 'n klas: Hoe oortree 'n mens die Sabbat in 'n wêreld waar daar nie sonde is nie? In die tuin van Eden was daar nie sonde nie. En Adam en Eva ken nie sonde nie. As hulle die Sabbat nie gehou het soos wat die Here wil gehad het, het hulle mo dit hou nie. En van die eerste dag af, want hulle eerste dag was 'n Sabbatdag, hulle is gebore net voor die Sabbat aangebreek het. Wat noem 'n mens dit as hulle nie op die standaard is nie? Is dit 'n fout? geste te oortreding gewees of eenvoudig net onkunde. As Adam en Eva aan die beginstadium van hulle lewens nie gedoen het presies wat God wou gehad het, hulle moes doen nie, omdat hulle nie 'n voorbeeld van ouers gehad het nie, omdat hulle nie in 'n leer skool was nie, maar die onderrig wat hulle ontvang het van God en van die engele, glo ek, nog maar baie karig was en soos wat onderrig en kennis toenemend gedeel word oor 'n lang tydperk, so sou hulle die lesse leer soos hulle gereed was vir die volgende stap in die hoër vlak lesse. God het begin by die onderste vlak en alhoewel dat die standaard op sy hoogste ingestel het, glo ek dit hulle begin by les nommer 1 en nie les by nommer 10 nie. En hulle moes sekerre stappe van God en van die dinge leer voordat hulle die Sabbat kon onderhou. Sou hulle die Sabbat kon onderhou as hulle nie eers geweet het wat aanbidding is en wat dit beteken om het hulle skepper en hulle God te vereer nie. Ek vra hierdie vraag as vraag vir u. Was hulle gewaarsku gewees of was hulle tereg gewys? Was hulle vermaan of net ingelig wanger hulle gefouteerde drakende die Sabbat opdrag? Hoe het hulle onderskei? Ek vra het Adam en Eva verstaan dat die Sabbat net vir hulle geldig is en nie vir die diere ook nie. Het Adam nie miskien vir die Here gevra, Here, die Saterdag is vir ons spesiaal, nou maar ek sien die diere gaan aan met hulle gewone dinge nie. Dit is vra wat ek vra as mens. Het jy al daaraan gedink? Het hulle besef van die begin dat die Sabbatdag is vir die mens? Dis wat die verhaal van ons in die gehele teks gesê het. En nie vir die diere lewe nie. As 'n mens by 'n nuwe instansie begin werk, as jy baie onseker oor die doen, oor die moet en die moenies van die beleid. Hoe het Adam en Eva gevoel om van die begin af in die staans voor 'n Saterdag te hê wat hulle nie regtig geweet het hoe om dit te onderhou nie. Ek het verskeie kere in my lewe die voorre gehaad om by 'n nuwe maatskappy te begin werk en ek weet aan die begin trappe ou baie versigtig sodat jy nie een van die maatskappyreëls uh oortree nie. En jy vra vra as dit nodig mag wees. Het Adam en Eva dieselfde gedoen toe u in die waarheid ingekom het as u van buite af van 'n nuwe sabbathoudende uh in die tyd afgekom het en daarbey bedoel ek u eet wel aanbid u eet wel 'n Sabbatdag hou. Maar die Sabbat het toe dit aan die bekend gemaak was as u uit die wêreld uit bekeerd was 'n ander betekenis gehad as wat u dit nou sien. Daar is dinge wat die wêreldling doen wat die Adventiste nie doen nie. En daar is dinge wat ons as kinders van die Here en ek sê nie die ander is nie kinders van die Here nie, maar daar is dinge wat ons doen wat die wêreldling miskien nie sal doen nie. Hoe het hulle verstaan van die sabbatologie en gegroei van week 1 tot by jaar nommer 2 of jaar nommer 3? Ons weet nie hoe lank hulle in die tuin van Eden was nie. Het het elke jaar toenemend nuwe dinge van die sabbat bekend gemaak. Ek het geleer oor die lewe dat die dat die teologie van die Bybel progressief opvoedkundig is. En weer eens wil ek beklemtoon dat die Here elke leerstelling progressief na die mens gebring het. Die Here het met die ontstaan van die opwekking in die 1800s nie die hele volle waarheid soos 'n emmer gevat en uitgeskit voor die Advent volk en gesê hier is alles nie. Die Here gee vir hulle die eerste leerstellings, dan die tweede, dan die derde. Die Sabbat gebod kom later, die gesondheids boodskap kom later. Sou ons dit eers geplaas het? Ek luister en ek kyk baie keer na die Facebook en die ander internet aanbiedinge wat mense doen. Ons hamer verskriklik op sekere leefstalle. Is dit die plek waar ons moet begin? As ons nie tussen hierdie leer soos Adam en Eva in die tuin van Eden sou ons by die Sabbat begin het. Sou ons begin het by die anti-kris? Sal daar 'n groei proses wees wat kenmerke sal toeneem. Geliefdes, iemand hierdie vra vir jouself af vra. Ons is nog steeds by Sondag wees verwonderd Die les het meer vrae as antwoorde wil ek vir u sê. Ek het baie vrae oor die les. In teks Genesis 2:3 en God het die sewende dag geseën en dit geheilig omdat hy daarop gerus het van al sy werk wat God geskaap het deur dit te maak. Punt nommer 1 God maak die sewende dag 'n rustdag en 'n Sabbatdag. Nou wat is die verskil tussen 'n rustdag en 'n Sabbatdag? Waarvan rus 'n mens? Rus 'n mens dit in jou liggaam, rus 'n mens in jou gemoedsstoestand. Rus 'n mens van jou vyande. Rus 'n mens van skuld. Rus 'n mens van die probleme van die lewe en die sorges van die lewe. Rus 'n mens van die vermaaklikheid van die lewe. Ek noem dinge wat u dalk nou nie aandink nie. Waarvan rus u? Rus u van die familie? Dat die afsondering soek en uitsondering soek. Wat is 'n Sabbatdag? 'n aanbiddingsdag, 'n eerbetwaardige dag, 'n dag van lofprysing, van onderrig, van samesyn en van gemeenskap met God. God spandeer die dag saam met hulle. Ek het gehou van hierdie gedagte. Die eerste Sabbatdag wat Adam en Eva deurgemaak het, was hulle saam met iemand wat vir hulle gewys het. So maak mens op die Sabbatdag. Die vraag, wat het hulle gedoen die oggend of was dit die hele dag 'n geding geweest? het die Here die hele dag met hulle deurgegaan ofdat hy hy tydjie met hulle spandeer en toevallig oorgelaat aan hulle self om tyd met mekaar te spandeer want dis een van die dinge wat die les baie sterk uitbring dat die Sabbat rus is tyd vir gemeenskap vir die familie samesyn van gelowiges dis 'n tyd wat 'n mens in die natuur kan wandel en met God kan verkeer is 'n tyd wat 'n mens aan jou Skepper moet dink en oorpeinsing so jy is nie altyd besig met aktiewe aanbidding nie het hulle gesit en gerus onder 'n boom het hulle gewandel deur die tuin en die natuur bekyk en dit God vir hulle 'n biologie les gegee of beskrywe hoekom die diere maak soos hulle maak het die Here vir hulle dalk profeties vorentoe gewys dat daar nog groot dinge gaan kom in hierdie wêreld toe indien son dan sou kom nie het hulle deur die tuin gestap en miskien 'n vrug gepluk of het die Here vir hulle gesê luister Adam jy moet drie kere 'n dag eet moenie net pluk onwillekeurig wanneer jy wil nie Was daardie wette geldig geweest as as grondheids beginsel of het dit eers baie later in hulle bediening gekom? Was daar 'n teologiese redevoering? Het die Here vir hulle probeer verduidelik hoekom die Sabbat anderster is? Het God hulle aangemoedig om 'n tydjie alleen te verkeer met mekaar? Al was dit die eerste dag wat hulle mekaar ontmoet het. As twee mense verlief is met die liefde wat God in hulle geplaas het wil hulle tyd te mekaar se geselskap spandeer. Was daar engele ook wat saam die dag deurgebring het? Ons weet nie, die Bybel sê dit vir ons nie, maar ons lees in die gawe van profesie wat vir ons gegee is as 'n as 'n bron om die Bybel uh te vergroots in die sin van verklaring dat engele moes ook teenwoordig gewees het. In tekste word vir ons gegee waar engele en wienes gemaak het met mense op aarde. Waarom nie moet Adam en Eva ook nie? Het God, hoe het God Adam se werk vra op Sabbat hanteer? Sien nou maar Adam het gestap die tweede week na hulle begin het en hy was nou besig aan die tuin van Eden. Nou het Adam 'n paar dinge opgetel wat vir hom 'n krisis is. Nou begin hy op die Saterdag met die Here 'n gesprek. Here, terwyl ek hierdie ranke eh uh, eh uh, gerangskik het op 'n ander plek, is dit verkeerd as ek van die blommene oorplont na hierdie plek toe? En die Here het hom gesê het uh, Adam Ehm uh, kom ons los daardie praatjies vir wanneer ek in die aand skemering aan die einde van die gewone werkse daar by julle kom wandel. Die Sabbatdag is anderster. Ons gaan nie praat oor jou daaglikse werk nie. Het die Here dit vir hom gedoen? Ek dink daar moes 'n tyd gekom het wat die Here vir hom gehelp het om te onderskei tussen die dinge van die alledaagse lewe en die Sabbat. Hoe anders sou die Sabbat vir Adam en Eva spesiaal gewees het? In 'n plek waar sonde nie saak maak nie, waar daar nie sonde is nie, is daar is, is daar regtig ware verskil tussen 'n Sabbatdag en 'n ander dag. Want elke dag is heilig, elke dag is God aanbidding. Jy aanskou nie, maar daar is tog dinge wat jy moet doen. Daar moet 'n dieper rede gewees het waarom die Here die Saterdag ingestel het. Maandag tyd vir Her ontdekking. Die volk ken God nie meer nie. Moses en Israel en die Sabbat, titel ek dit. Hulle is omring deur afgode en hulle werk so slawe sewe dae week. Voor hulle Sabbat hervorming kan doen moet hulle God en aanbidding verstaan. En daarom kom Moses en hy stel die Here weer aan hulle voor. Nou nou die vraag is is dit wys om mense leefstellings te leer as hulle nie 'n verhouding met God opgebou het nie. Ek dink die eerste Sabbatdag en die tweede Sabbatdag het God baie tyd gespandeer om sy verhouding met Adam en Eva te bou. En daaruit voortspruit en dit hy het hulle die beginsels van die Sabbat geleer toe die tyd reg was. Ek dink nie hy het onmiddellik begin met Sabbatreëls en beperkings en verskille tussen die gewone dae en Sabbatdae nie. Hy het sy verhouding met hulle gebou en as hulle sy verhouding gebou het en Verstaan dit wie en wat God is en God met 'n oop hart ontvang het as hulle persoonlike verlosser en skepper, was hulle gereed geweest om die leerstellings van God ook te aanvaar. Geliefdes, ons moet Jesus na mense toe bring voor ons met hulle leerstellings bring. Ek sien dit in baie lesings en ek hoor dit nog steeds dat ons mense oorweldig met leerstellings terwyl ons Jesus in verlossing nie na hulle bring nie. Ek maak van my verskil, want dit is my opinie. Is Sabbat hervorming absoluut of is daar toelaatbare grade tot jy by die volkomme korrekte Sabbat onderhouding uitkom? Dis wat ek so pas weer probeer uitspel het. Ek glo Adam en Eva het gegroei tot die punt waar hulle 'n volmaakte Sabbatdag selfs in die tuin van Eden kon onderhou. En aan die begin was dit 'n leerskool, 'n deurlopende leerskool. Moses stel hulle voor Hulle moet nie werk op die Sabbat nie. Hy gee nie vir hulle baie Sabbatreëls nie, maar hy stel vir hulle voor dat hulle die Saterdag moet begin eerbiedig as 'n rusdag, soos wat dit was. En baie van hulle van die oues moes dit onthou het. En Farao reageer deur die strooi weg te vat sê die Bybel en hy sê vir Moses, "Wil jy die volk laat ophou werk? Nou sal ek vir hulle meer gee." Die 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 boekie patriarge profete maak 'n voorstel dat Moses begin met 'n sabbat hervorming na hy hulle bekend gestel het aan die ek is die God van Abraham, Isak en Jakob en die belofte van verlossing weer in hulle harte vasgemaak het. Nou moet hulle self strooi en samel en harder werk om die sabbat te kan onderhou. Was hulle toegelaat om 'n godsdienstiger byeenkomste hou of was dit net af? Het Farao vir hulle gesê Ons vind dit nie in die Bybel nie, maar ek ek veronderstel dit dat hy hulle gelos het om die Sabbat te hou. Wat vir my snaaks is, want hulle het slawe drywers gehad. Of het hy hulle toegelaat om ook te aanbid? Tydverheer ontdekking nog steeds Maandag se gedeelte. God verlos hulle deur genade. Ek gee vir hierdie so 'n bietjie agtergrond. Hy stel 'n verbond in en red hulle soos hy hulle op voorwaarde dat hulle hulle natuur aan hom onderwerf. Hy gee die teologie van verlossing. Hulle skuil in hulle huise tot die oordeel verby is met die Paas of die Pasganig. Ons noem dit regverdigmaking. Geliefdes, is, voordat Israel nie regverdigmaking in sy wese ervaar het nie, het die Sabbatonderhouding vir hulle niks beteken nie. As u nie 'n verlossingsstatus as 'n seun of 'n dogter van God het nie, beteken die Sabbat vir u niks nie. Langs die pad begin hy hulle met die manna en die voorbereidingsprosesse van die Saterdag te leer omdat die manna sesde afval die die sesde dag dubbelval Saterdag afval niks nie die kos wat oorbly van Vrydag tot Sabbat en tot Sondag bederf nie maar die kos wat hulle Maandag of Dinsdag of Sondag optel en oorhou tot die volgende dag bederf 'n wonderwerk Die Here wou hulle beïndruk met die sabbatsonderhouding dat hy vir hulle sal sorg. Daar is mense wat sê as ek nie sewe dae week werk nie, sal ek nie genoeg inkomste hê nie. God sê vir ons as jy my gebod gehoorsaam sal, ek sorg dat jy brood in jou huis sal hê en 'n dak oor jou kop wil ek bysit. Hulle is verlos, maar nou leer hulle daagliks dit is heiligmaking. So God verlos hulle uit Egipte uit en langs die pad leer hy hulle van die Sabbat. Regverdigmaking, ek gee vir julle opsomming, regverdigmaking is wat God vir ons doen. Ons kan dit nie vir onsself doen nie. Dit is toegerekende geregtigheid uit die gawe van profesiaal ek hierdie stellinge uit. Dit is ons aanspraak op die ewige lewe gebaseer op Jesus se genade en sy geregtigheid. Wat is heiligmaking dan? Dit is wat God in ons doen en deur ons doen ons werk saam met die Heilige Gees. Dit is 'n toebeelde geregtigheid, imputed and imputed righteousness in die Engels. Toe betogerekende en toebeelde geregtigheid toegereken want jy kry Christus se geregtigheid toebedeel want jy neem deel aan die proses van heiligmaking. En ek gaan dit nou verduidelik nie. Ek het Alan Boyle lesing dit gedoen. Dit is ons geskiktheid vir die hemel sê die boekie koning van die ewe. Deur die daaglikse kontak met God verval veral deur die Heilige Gees word ons die goddelike natuur deelagtig en verander. Ons werk saam met God om ons karakters beter te maak. Die boekie gelykenis van Christus sê baie duidelik dat die Heilige Gees wyse sonde uit bewerk berou en bekering maar ons moet daardie sonde uit ons lewe uitwerp met die krag wat God ons gaan gee. Dit is 'n dit is 'n onwillekeurige proses wat deelnemend plaasvind. Oor die jare het God die sabbat teologie verbreed om aan te pas by die komplekse wyse waarop mense maniere uitgedink het om by die eenvoudige instruksies verby te kom. Hoeveel wette het die is dit 622 wette, ek mag verkeerd wees met my getal wat die Jode in die Mishna geskrywe het rabynse voorskrif oor die onderhouding van die Sabbat. Daar was so baie Sabbatreëls, dit was onmoontlik vir 'n Jood om die Sabbatdag te vier sonder om een of baie van daardie reëls te oortree. En toe die Here kom dat hy al daardie tradisies weggevee en sê te vergees vereer julle my deur leringe te leer wat die gebooie van mense is. Ek wil vir u vra en vir myself. Is daar dinge wat ek op die Sabbat doen wat die kerk my geleer het of wat my mense geleer het van my ouers wat aanplaksel tot die Sabbat is wat eintlik niks te doen het met aanbidding of met my siel saligheid nie. Die profetiese woord gee meer onderrig as wat die eerste instruksies in die Bybel alleen behels het. 'n tyd om weer te ontdek. Kyk omdat die Here julle die Sabbat gegee het, daarom gee hy julle op die sesde dag brood vir twee dae. Laat elkeen bly waar hy is, laat niemand op die sewende dag van sy woonplek af weggaan nie. Nou wie van u gaan weg van u huise op 'n Sabbat? Omdat die Jode nog nie verstaan het hoe om die Sabbat te hou nie en hulle versoek sou wees om betrokke te raak by ander dinge sê die Here vir hulle aan die begin moenie van julle huis af weggaan nie. Die Jode het oor die jare geglo dat hulle nie ver van hulle huis af moet weggaan nie en hulle het 'n Sabbatreis ontdek wat nie 'n beginsel van die Bybel is nie. Alhoewel ek vir u wel wil sê dat ons nie op die Sabbat reise moet aanpak nie. Ons moet ons dinge so beplan dat ons dit nie doen nie. Nou is die sinagogetjies opgerig in Jerusalem en Josefus vertel dat daar meer as 800 sinagoges in Jerusalem was wat almal minder as 'n Sabbatreis ongeveer 900 en iets meter van hulle woonplek af was. En nou omdat dit soms nodig was om bietjie verder te stap het hulle 'n potjie kos gevat en dit op 'n ander plek gaan wegsit op 'n Vrydag. En dan het hulle tot by daardie potjie kos geloop en gesukkie geëet en dan het hulle gesê dit is deel van my huishouding, nou kan ek nog 900 meter verder stap. En so het hulle die reëls wat hulle self gemaak het verbreek om op die Sabbat verder te kan loop. Die Here het daardie reëls nie geken nie. Die les sê vir ons, die volk Israel was forseer om op die Sabbat te werk onder die juk van Egipte. Nadat God hulle bevry het, wil hy wil hê dat hulle die Sabbat moet herontdek. Hy wil hê dat hulle weer moet ontdek wie hy is. Hoe lief hy hulle gehad het en die planne wat hy vir hulle gehad het. Daar is baie meer in die Sabbatdag opgesluit as net dit wat ons soms tyds glo. God het manne gebruik om hulle van die Sabbat te leer. Hy het hulle 'n weeklikse dubbele wonderwerk gedoen. Hy het die vyfdag twee keer die gewone hoeveelheid manne gestuur en hoëgenaamd niks op die Sabbat nie, wat ek reeds vir u gesê het. Die manne wat die volk vyfdag gekook het, was op die Sabbat nog goed. Die manne wat hulle ander dae probeer hou het, het egter wurms in gekry. Is daar dinge wat u oorhou en deurvat na die Sabbature toe? Is daar soms tye wat u wens die Sabbat wil nie aanbreek nie omdat 'n werkstuk nie klaar is nie? Is u versoek om daardie werkstuk klaar te maak? God nooi ons vandag uit om elke Sabbat te herontdek sy karakter beter te verstaan en 'n sterker verhouding met Hom te hê. Is dit so? Dinsdag tyd om te leer prioritiseer. Ek wil dit ver eenvoudig in Afrikaans sê: skei die heilige dinge van die res van ons lewens af en maak dit die belangrikste in steede van hierdie vreeslike groot woord wat in en geval sekere anglisismes is. God verklaar nou bykomend dat die Sabbat 'n teken van die verbond en hakies vir my eiendomsreg is en 'n toets van gehoorsaamheid ook. So die Here sê as jy die Sabbat onderhou in Jesaja 58 dan is dit 'n teken dat jy my volk is, 'n verbondssteen en dit is 'n toets vir gehoorsaamheid. Jesaja 58 onderskei God die beginsel van geregtigheid teenoor die die letter van die wet moet daar staan. Hierdie is 'n ding wat ek soms baie na verwys in die kerk en ek brei nie daarop uit nie. Dit is 'n ding wat my verskriklik grief. As ons die letter van die wet veral in die kerkhandleiding wil nakom, maar die beginsel wat daardie reël onderskraag, kom ons nie na nie. Geliefdes, baie keer sal ek vir u voorstel om iets anders te, te doen wat nog steeds in lyn is met die beginsel alhoewel dit die letter van die wet, die spesifieke metodiek vir onthagsaam of verander. Ons dink as ons die metode verander, gooi ons die hele beginsel weg. Ek onthou in die 80er jare was die voorstel geweest dat ons die Sabbatskoolprogram bietjie moes verander en ruimte maak vir getuienisdienste en bietjie samesing en samesyn voordat ons met die werklike Sabbatskoolprogram begin. Die tradisionele mense het geweldig kapsie daarteë gemaak en sê julle verbreek nou die Sabbat en die Sabbatgodsdienstorde. Ons verander nie die beginsel as ons die metode verander nie. Om die wet stiptelik te onderhou deur te vas en te bid en die rou gewaad rond te loop en te kerm. Ek sien naggies die Jode want dis wat die Bybel sê. Hulle het geweek klaag wanneer hulle gevas het. En almal het hulle treurige lang gesigte gesien. Hulle het die letter van die wet uitgeoefen terwyl die genadewerke, die versorging van die armes, die weduwee en die wees, die siekes wat besoek word, die wat naak is wat geklee moes word, die hongere ene wat gevoed moes word en die een in die gevangenis wat besoek moes word. Die beginsel wat dit onderskraag het met ander woorde. As dit hulle nagekom, so hulle onderhou die letter van die wet net vas, maar die beginsel wat dit onderskraag om nader aan God te kom en aan na nader aan God se skepping te kom en ons medemens dit hulle heeltemal verwerp. Dit maak die gehoorsaamheid aan die letter van die wet ongeldig. So die Here sê al sou julle al hierdie ander dinge doen in julle regverdigheid en ek wil sê eie geregtigheid liewester. Maar julle kom nie die genadewerke van God na nie beteken die onderhouding van daardie wet niks nie. Dit is wat ek aan die begin vir u gesê het. As u die Sabbat klinies onderhou op 'n wettiese manier, maar Die Here is nie in die hart nie. Daar is nie vreugde in die aanbidding nie. Daar is nie lofprysing op die stem nie. Jy gee nie om vir u medemens nie. Jy sit soos 'n klein snaak by die huis of ek sit soos 'n klein snaak by die huis. En ek verkneus my oor die dinge wat ek nie kon doen nie omdat dit Sabbat is. Dan geld die Sabbatonderhouding vir my glad nie. Ek kry geen seën nie en God sal dit nie erken nie, glo ek. Die vraag is Is dit moontlik dat 'n koue kliniese onderhouding van die Sabbat geen meriete inhou as jy die gesindheid, die aanbidding, die vreugde en samesyn en onderrig, die lofprysings op 'n suur eie geregtige selfsugtige manier beleef? Ek dink die vraag is geantwoord. <coughs> Dinsdag Jesaja 58 no steeds tyd om te leer om 'n prioriteit daar te stel. Waarskuwings. Die Bybel sê deur nie jou gewone gang te gaan nie. Nie jou sake op my heilige dag te doen nie. Nie geleentheid vir jou sake soek nie. Nie uitele taal te spreek nie. Dinge wat die Here wel gesê het, maar as 'n latere byvoeging. Ek glo nie hierdie instruksie was in Eden aan Adam en Eva gegee nie. Helaat jy daardie dinge gedoen? Nie. Met ander woorde, die Sabbat is nie 'n dag waar jy slegs die rotines van die aanbidding gaan hê, maar dan jou eie gedagtes koester en 'n lewe lei wat irrelevant tot die lewe van aanbidding is. Verstaan jy hierdie sin? Ek gaan hom weer lees. Met ander woorde, die Sabbat is nie 'n dag waar jy slegs deur die rotine van aanbidding gaan hê, met ander woorde die letter van die wet nakom nie. Maar dan jou eie gedagtes koester in 'n lewe lei wat irrelevant of los is tot 'n lewe van aanbidding. Die Sabbat behoort 'n verligting te wees en 'n verhewe dag te wees. Die vraag is: Waarna verwys die Bybel in ons moderne tyd as dit praat van die Sabbatdag? Het die Sabbatgebot aangepas vir 2021? Ek dink aan die 10 gebooie. As ek die 10 gebooie moes herskryf in 'n lesing wat ek met u gedeel, dan sou die Bybel nie gepraat het van die os of die esel nie of die diensnegte nie. Maar as jy gepraat het van jou trekker en jou ploeg, jou dorfsmasjien in die taal van die moderne tyd. Wat sal die moderne taal van die Bybel wees oor die Sabbatdag? Ek is versoek om te sê dat 'n die moderne Bybel sou gestaan het Pasop vir Facebook op die Sabbat. Ek gaan net nou meer daaroor sê. Jesaja 58, ek gaan vir dit nou lees. Ons het nou daaroor gepraat. As jy jou voet terughou van die Sabbat om nie jou sake op my heilige dag te doen nie. Jou sake, let daarop. As jy die Sabbat 'n verlustiging noem, met ander woorde jy sien daarna uit en jy ervaar vreugde en die heilige dag van die Here, 'n afgesonderde dag met ander woorde, hooghou. As jy iets hooghou, hou jy dit buite die bereik van ander dinge. As ek deur die waterstap, hou ek my klere aan die lig. En as jy dit deur dit eer deur nie jou gewone gang te gaan nie. Met ander woorde, as jy jou gewone dinge doen, doen jy oneer aan die Sabbatdag. Nie geleentheid vir jou sake te soek soos om hospitaal toe te gaan omdat ek nie in die week mag verlof vat nie. Skuldig dat ek dit sê of uitelike taal spreek nie Wat is uitelike taal Kom ons kyk beroepswerk ek glo die Bybel praat van beroepswerk Iemand sê eendag vir my pa leraar as 'n man op die Sabbat werk en hy trek 'n salaris dan ontheilig hy die Sabbat my pa sê dan moet jy ek ophou predikant wees want my werk is hoofsaaklik in diens van die Here en veral op die Sabbatdag die van gelus dieselfde wat van die man in die hospitaal wat werk daar die man wat die gevangenes bewaar wat van die polisie wat die land bewaak en ek noem vir julle uit te voorbeelde ook geen persoonlike werk in standhoudingswerk om vakassies vas te skroef <coughs> en nommer plaas wat die hele week afgeval het maar op Sabbatmôre besluit ek ek wil hom nou vasmaak finaal jy weet waarvan ek praat Ek het die hele week tyd gehad om my skoene te poleer. Op nou, Saterdagmôre sien ek daar's 'n dowwe kol. Nou gryp ek gou die borstel en ek poets hom uit. Om tyd te maak. Al sit ek net op 'n bankie en ek trek een bossie uit my vinger omdat hy my pla. Om huis skoon te maak wat ek in die week moes gedoen het, om my klere te was te stryk, my besigheidsbedryf aan die gang te hou. Hierdie is wêreldse voorbeelde dit dan jy is vertrou daarmee. Ek het nie 'n probleem daarmee nie, wil ek sê. Werk met saaklike dienste. Ek het vir u genoem die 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 as daar mense kriminel is, moet die polisie nie uitkom op die Saterdag nie. Moet die mense in die hospitaal en die ouer tuise nie versorg word nie. As daar 'n brand uitbreek, sal die brandweer nie kom toe kom blus nie. Daar is heel waarskynlik baie dinge wat u kan dink wat u as 'n wetsaaklike diens gaan beskou. Ek gaan nie vir u definieer presies wat dit is nie. Ek dink u moet tussen u self en die Heilige Gees en die Bybel wat u bestudeer probeer om vir u self riglyne neer te lê wat ooreenstem met die wil van God. Wanneer u besluit of die werk wat u doen 'n noodsaaklike diens is. Ek het in die weermag gewerk wat 'n noodsaaklike diens was in die verdediging van my land. Maar ek het vir my offisier gesê op Sabbature is daar sekerd dalk wat ek nie verlig nie. Ek gaan nie in die kombuis ingaan om skoon te maak en store reg te pak nie. Ek gaan nie gaan om voedsel voor te berei nie want dit het ek geleer om Vrydag te doen. En ek het heel dikwels as skofleier in die weermag geregte voorberei sodat dit Sabbat opgesit kan word al was ek nie daaroor om op te skep nie. En so die mense my geleer ken. Ek het voorvol getref. Ek het nie op die Sabbat ure ander dinge gedoen om kos te bestel nie of dinge na te gaan soos inspeksies te hou van die troepe wat in die kombuis was of nie. U weet waarvan ek praat. Maar ek het my werk gedoen as a, as 'n as 'n soldaat. Om nie jou gewone gang te gaan nie. Wat is 'n mens se gewone gang? Hier is 'n prentjie van van mense wat oefen. Daar is mense wat wat oefen. Iemand sê eendag vir my, "Uh, jy gaan in die natuur wandel." Ek is 'n ou wat in die diepsee duik. So kan ek my snorkel vat in die water, gaan visse bykyk op die Sabbat. Nou ek wil nie tot uit te fis gaan nie. Ek kan nie teen so 'n argument argumenteer nie. Maar vir my om 'n om 'n parapak aan te trek en baie dinge te vat en dinge te doen is vir my al klaar baie opoffering. Uh vermaaklikheid op die televisie te geniet. Ons het geleer daar is sekere tydskrifte wat jy nie oopmaak van die wêreld nie. Ek lees te die koerant nie, ek luister nie die radio nie en kyk nie die televisie nie nie as dit nie kristelik georiënteerd is nie. Um om te gaan uit eet. Ek verstaan daar is daar is kerke oor see waar die mense niks daarvan dink om op 'n Sabbat in 'n restaurant te gaan eet nie. Alsa hulle vooraf betaal. Dit is die omgewing van die wêreld. Dis iets wat ek nie sal doen nie. Ek het nog nie daai plek bereik waar ek en ek gaan dit so stel waar ek my godsdiens so afgewater het dat ek nou dit sal regverdig op 'n Sabbat in 'n restaurant te gaan eet nie ek probeer so ver as moontlik behalwe as dit uit noodheid anders kan om alle besighede in die week te doen. Inteendeel ek vermy die ander dinge. Maar as ek wel op 'n Sabbat siek word en ek het nie medisyne in die salek gaan. As ek wel dringend moet reis om die werk van die Here te gaan doen, sal ek op 'n Sabbat brandstof vir my kar gooi as ek nie voorsiening gemaak het Vrydag nie. Partykeer gebeur daar onvoorsiene dinge. Party dis uiterste gevalle om jou klere te was en te stryk. Hier is 'n dame wat besig is met kunswerk. Is dit verkeerd om my stokperdjie te beoefen op 'n Sabbat om bietjie te skilder? Uh studies te doen. Daar is studente wat op die Saterdag studeer het en dan sê hulle vir my maar dit is teologie. Ons bestudeer die Bybel. Ek het my college werk onderskei van my voorbereiding vir die preke want ek het ook was ook by 'n kerk ingedeel waar ek gewerk het. Ek het ek het op 'n Vrydag aand my voorbereiding vir die Sabbat gedoen, maar ek het nie my take en my studiewerk vir, vir my college gedoen nie. Mense wat in 'n restaurant werk, mense wat kos voorberei, mense wat inkopies doen, mense wat die koerant lees, die nuus kyk, gou-gou die televisie aanstoot om die weer te kyk, wat sê die weer vandag? Op die telefoon te lê. Nou ek weet ek wil ek wil graag uh samesyn met die familie bevorder. Maar is ons nie besig om die Sabbat onheilig as ons op die telefoon lê die heel dag nie. Daar is mense wat sit en kaart speel en dan die vermaaklikheid van die wêreld gebruik. Hier is 'n paar mense wat op die water op daardie vaartuie vaar. Kostekoop. Geleentheid te soek vir jou sake. Ons probeer om huwelike en begrafnisse gebeurtenisse te vermy op die Saterdag. Inteendeel ons was Deesdae voorgesê het vir die, die kerk wat nie vroeg was nie. Ons moenie meer huwelik op die Sabbat bevestig nie want dit verg baie voorbereiding en ons moet eh uh, eh be, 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 begrafnisse ook probeer vermy wat ontwrig die Sabbatdag. Trouws, ons gaan dokter toe omdat ons nie op 'n ander dag afspraak kan kry sonder om verlof aan te sit nie. Ek hoor dikwels van mense wat hulle vakansiereis op 'n Sabbat begin. Vir my, Andrey, is dit 'n gruwel. Ek sê dit vir u. Soos wat ek hoor van mense wat op vakansie is en dan nie kerk toe gaan nie, terwyl daar 'n kerk naby hulle is. As u nie op een of ander wyse aanbid daar waar u vakansie hou nie. Wil ek vir u sê in my reels wat gegroei het oor die jare dat ek dink u die Sabbatdag onheilig as u nie kerk toe gaan nie. Geleentheid soek vir jou sake. As u na die wêreld kyk wat Sondag as 'n Sabbatdag vier. Wat is die grootste sport daar? Dit is Sabbatdag en Sondag. Die wêreld het geen agting vir hulle Sabbat nie, wil ek sê. Het u agting vir die Sabbatdag om as dit nodig is, omdat u in die span gekies is en dit 'n uitsondering aan die saak is maar op 'n Sabbat te gaan deelneem? Konserte pryse uitdelings want dit is die enigste dag. Ek onthou dat my matriekafskeid was op 'n Vrydag aands en ek het gesê vir die klasonderwyser wil dit gereël dit. Ek sal nie daar wees nie, dankie. Ek het nie gevra hulle moet dit verander nie, want is onregverdig om te vra dat 'n hele skool moet verander ter wille van my. En ek was heel wat verras toe hulle daardie dag geskuif het na 'n weeksaand toe sodat ek dit kan bywoon. Ek het groot waardering daarvoor gehad. Wat is die goeie dade wat ons kan doen om mense te gaan besoek wat nooit besoek word nie, die ouer te huise, die siekes te die hospitale. Hier is twee mans wat met fietsery, hulle ry nie vir vermaak nie, hulle is aangetrek vir kerk, hulle is besig om sendingwerk te doen van huis tot huis en hulle gebruik hulle fietse om te ry. Dis ook om die prentjie daar is. Om goeie dinge te doen aan mense, goeie dade te verrig aan mense wat hulpbehoeftig is. Om in die natuur te wandel en die natuur van God te aanskou. Matteus 12 vers 12 sê soos dit dan geoorloof op die Sabbat goed te doen om evangelisasiewerk te doen. Nie net op die Sabbat nie. Sabbat voorbereiding Lukas 23 vers 54 en dit is die dag van voorbereiding en die Sabbat wil aanbreek sê die Bybel die vroue wat Jesus se liggaam wou salf het dit nie gaan doen nie. Eksodus 16 vers 22 in die nuwe vertaling op die 6de dag het hulle 'n dubbele porsie opgetel 4 liter vir elkeen. Toe sien hy Eksodus 16 vers 23 deel van Sabbat voorbereiding. Dit is wat die Here gespreek het: Môre is dit rusdag. 'n Heilige Sabbat van die Here. Wat julle wil bak, bak dit en wat julle wil kook, kook dit en beare vir julle alles wat oor is om dit te bewaar tot môre toe. Ons het geleer oor die lewe wat jy my ouer huis dat die kos wat vooraf vervaardig kan word wat nie sal bederf nie voorberei moet word. Ons sal op die Sabbat die slyf wat ons voorberei het mekaar sit. En klein taakies verrug soos om brood te smeer. Maar ons gaan nie groot take aanpak nie en daar is grense en ek wil nie vir jou voorstel wat grense is nie. Ek wil nie hê jy moet Sabbat na Sabbat klik nie se dit en dink hoe hoe hierdie Sabbatdag oortree nie. Doen wat die Heilige Gees op die hart druk sonder om die gebod van die Here te oortree. Hier in Matteus 231 en as die volk van die land koopware en almal is so te Koring bring op die Sabbat te verkoop dat ons niks van hulle sou neem op die Sabbat of op die heilige dag nie. As u gewoond om maar as jy in die strate is, maar op Sabbat te koop Ek het voorbeelde, maar ek wil dit nie noem nie. Woensdag: Werk en geeslikheid. Die vervaardigde aanraking van die dokter se hand. Uh sy mag oor seënuwe en spiere. Ghoed, hierdie is 'n verkeerde skuifie wat in 'n verkeerde plek agtergebly het in die vorige lesing. Jesaja 58 het God sy volk geroep om die prioriteite te oor heroorweeg. Hulle het gefas en God gevra om hulle voorspoedig te maak, maar hulle het ook hulle werkers uitgebuit en weerloses verdruk, vers 1 tot vers 5. So die Here kon nie na hulle fas en hulle gebed luister nie. God het verduidelik dat die regte benadering tot die teenoorgestelde is. Ons moet na ander omsien en eers behoeftiges help, dan sal ons voorspoedig wees. Dan sal jou lig deurbreek sê die Bybel. Dit kom met 'n oproep om die Sabbat in die geselskap van God te geniet en ons en ons besigheid op sy te laat vers 13 tot vers 14 van Jesaja <coughs> vers 58 Die Sabbat help ons om God eers te stel en om alles anders in die regte prioriteit te plaas. Woensdag tyd om balans te handhaaf. Dan moet 'n balans wees. En hy sê vir hulle die Sabbat is gemaak vir die mens, nie die mens vir die Sabbat nie. Daarom is die seun van die mens ook Here van die Sabbat. Die Here stap deur die, die koringlande en die disippels pluk van die are en hulle vryf dit uit met hulle hande so hulle het geoes en hulle het gedors. En die Fariseer die sê tot hulle: "Jou jou jou, jou disippels oortree die Sabbat gebod." En toe sê die Here vir hulle: "Die Sabbat is gemaak vir die mens, nie die mens vir die Sabbat nie." Die vraag: Hoe het Jesus die Sabbat deurgebring as 'n mens tydens sy aardse bediening? Dit is vir ons 'n voorbeeld. Meeste van Jesus se genesings en wonderwerke was op 'n Sabbatdag gedoen. Ek vra die vraag hoekom? Die les vra dit ook. Die Here wou 'n stelling maak oor die Sabbat. Genadewerke. Die wet is elke Sabbat in die sinagoge geslees deur die Jode en geïnterpreteer. Met ander woorde, daar was onderrig en daar was oorpeinsing geweest. Hulle wou die wil van God beter verstaan onder hulle aanbidding. Hulle het egter in detail probeer beskryf wat wel en wat nie op die sabbat gedoen kan word om die wet te vervul op hierdie maniere dat hulle die sabbat 'n las verander hulle herskryf die wet en in interpretasie daarvan moet ons by die wet van die Here byvoeg met ons wat dinge uitdink wat ons mag doen wat ons nie mag doen nie baie dikwels vra mense vir my as leeraar Here uh, sê vir ons wat ons op die sabbat mag doen dis 'n baie gevaarlike lesing ek kan vir u riglyne gee uit die Bybel uit ek gaan nie die plek van u gewete en die plek van die Heilige Gees inneem nie want mensgemaakte wette mag die wette van God beskryf. Die Heilige Gees moet vir ons help. Jesus het sy optrede en woorde gebruik om hulle te herinner aan die ware doel van die Sabbat. Het die Here nie vir hulle dikwels gesê in my eie woorde wat staan geskrywe in die wet nie? Dit is gemaak om 'n seën te word vir ons en vir diegene rondom ons. Ons kinders moenie sug wanneer die Sabbature aanbreek nie of sit in wens dat die Sabbature ophou nie. Ek het julle al vertel, ek gaan dit weer doen. Ehm uh, ek is besig met 'n Sabbatsluitingsprogram. Ek het mense besoek saam met my gesin en eh uh, hulle gee vir my die Bybel aan die die hoof van die huis. Hy sê: "Leraars, wat jy nie vir ons die Sabbat afsluit nie en ek het 'n 'n kort gedeelte gelees, bietjie kommentaar gelewer, een of twee vrae gevra vir deelname. Ehm um, ons het nie 'n lied gesing as ek reg onthou nie. En toe het ons gekneel om te bid. En toe ek amen sê, toe trek daar 'n donderende geraas los dourier seentjie van die huis wat 'n kleuter was uh, langs die televisiestelling ingeneem en sy 'n vinger op die knoppie van die televisie, dit was nog een van daardie indrukknoppies gewees geplaas. En toe ek amen sê, toe druk hy daardie knoppie in die televisie wat op die volume was waar hy afgeskakel was die vorige dag, begin te blaar. Ek het myself amper van my voete afgeskrik voor tot verhaal gekom het. Die seentjie se reël was as die predikant amen sê is die Sabbat verby. Daar was nie 'n invassing van die Sabbattyd nie en daar was nie 'n uitvassing nie. Geliefdes, as ons die Sabbature nader moet ons onsself in die gemoedstemming van die Sabbat plaas sodat ons gereedelik kan gereed wees dat wanneer die uur aanbreek, ons alreeds oorgestap het in daardie plek in. As een vane na 'n restaurant toe gaan, dan trek hy voor die tyd aan dan hy maak hy skoon. Hy sorg dan vir brandstof in die karre as in die reis so toe. Hy neem tyd voordat hy besprekingsuur aanbreek soos dit met die dinge van God. Wanneer ons uitgaan faseer ons wie uit. Ons skakel nie die tyd af met 'n knoppie op die uur nie. Ek hoop dis 'n reël wat ek vir myself en my gesin gehou het dat daardie reël dalk vir ewe kan geld. Dis net vir u passie dan moet jy 'n ander reël maak. Jesus se opretende woorde gebruik om om te herinner aan die ware doel van die Sabbat. Dit is gemaak om 'n seën te word vir ons en vir diegene rondom ons. Ons word aangemoedig om die Here van die Sabbat intiemer op die Sabbat te ontmoet. Ons gehoorsaamheid moet die gevolg wees van ons dankbaarheid vir alles wat hy vir ons gedoen het. Die vraag is, hoe ervaar ons kinders ons Sabbat se reëls in die huis? Is dit 'n reeks van moets en van moenies? allelle kan verstaan. Dis 'n vraag wat die les vra en is 'n vraag wat ek vir u moet vra. Donderdag tyd vir gemeenskap. En toe die Jode uit die sinagoge gegaan het, die heidene versoek dat daardie woord op die volgende Sabbat tot hulle gespreek sou word. Hulle het uitgesien na die prediking van die woord. Sien jy uit na die prediking van die woord? Deur wie dit ook al kom? wanvaar jy dit as die woord van God of kyk jy wie preek en besluit dan waar jy wil gaan luister of wie jy wil kyk ek wil u waarsku dat die woord van God dikwels deur die mees eenvoudigste instrument na u toe sal kom moet jy die instrumente wat God inspan vir sy diens van agsaam nee die eerste christene sê die lese die evangelie in hulle sabbatsbijeenkomste gedeel Met die skrif en hulle persoonlike getuienisse het hulle bewys dat Jesus die Messias was. Handelinge 13, Handelinge 16, Handelinge 17 en Handelinge 18 is voorbeelde in die les wat. En u kan na die teks kyk wat ek vir u gegee het om die teksverwysings te kry. Gaan lees dit. En vir enselwig u, as u nie het nie, met die evangelisasie prosesse wat op die Sabbat kan plaasvind. Mense het op die Sabbat mense bereik met die evangelie boodskap ook. Tydens die Bybelstudie in ons Sabbat skoolklasse het ons die geleentheid om te deel wat ons van die skrif en van Jesus weet. Dit is waarom ek die samestelling as ek dit op hierdie platform met u moet deel uh minder waardig vind want ek vind geen terugvoering van u af nie. Ek weet nie wat u dink nie en ek weet nie hoe u reageer op die vraag wat ek vra nie. Die fundamentele waarhede van ons geloof kan ook gedeel word tydens die openbare Bybelse prediking op die Sabbat. Daar is tye wat ons lesse preek, daar is tye wat ons leerstellings spreek. Ek het baie lank laas vir u leerstellingspreek gepreek en ek het daaraan gedink terwyl ek die les voorberei dat dit is tyd om weer met u 'n leerstellingsboodskap te deel. Dit is deel van die opvoeding. Waar werk in rentmeesterskap? Goeie, hier is weer 'n verkeerde Ek wou net hier eers verbygaan. Hier het iets fout gekom. Verskoon tog net so so oomblikie. Grootie met my verskonde. Dit was vandag 'n dol dag gewees. Ek en my vrou het gejaag om deur die dag te kom tot pligte. Ehm um, Ek onthou dit uh, seker so kort voor 5 het my vrou vir my gesê nee, dit was 2 uur gewees. Dus mijn vrouw voor mij, ik ga niet die dag komt tot 5 uur. Toen was is te veel dingen om te doen. Vandaag was er bij een bijzondere dag, ons was bezig om het jaar af te sluiten. Voordat mensen met verlof gaan. En mijn vrouw, ze werkt vooral, het is bij gemoeid met die financiën. Ik zelf heb Vascayë dingen gehad wat ik vandaag moest aanpakken en moest doen. En ik heb ook voor mijzelf gezegd, ik ga niet die dag, ...dat alles kan komen. Ik uh, is blij dat die sabbatieren aanbreekt, maar voor mij... beteken dit nog steeds werk en ek is al reeds diep in die nag in terwyl ek hierdie dinge vir u aanbied eh uh, dat my werk nog nie klaar is nie. Ek het nog een, nog 'n boodskap en foto berei vir die Sabbature as die Here ons spaar. En uh, wat ek vir u wil sê is dat die Sabbat moet vir u verligting wees. Terwyl ek hierdie dinge vir u noem, moet ek vir u waarlik waar verseker dat Sabbatdag is 'n rustag vir my ook. Ten spyte van die feit dat dit vir my meer spanningsvol is as ander dae. En daar is van u wat optree in die kerke wat dieselfde sal vind dat Sabbatdae vir u 'n sekere beklemming op die hart plaas. Maar ten spyte van dit is dit nog steeds vir die Here en dis 'n vreugde. En uh, ek het agtergekom dat my liggaam en my gemoed werklik waar afskaakel van die dinge van die lewe af. Uh, ek dink aan die boekie Koning van die Eeuwe wat sê dat ware rus word gevind in aanbidding en oorgawe aan Jesus Christus en om goeie werke te doen. Dit word nie gevind in om niks te doen of te gaan slaap nie. Geliefdes, kan u gedagtes aan God oorgê, kan u jerself toewy aan die Here op die Sabbatdag. Mag dit wees dat u die Sabbature sal geniet. En terwyl u die riglyne van die Bybel so nou as moontlik volg, dat u u Skepper sal ontmoet en onderrig sal ontvang uit die woord van God. Kom ons bid saam. Liewbare Koning Jesus, dit was die tyd gewees wat ons Al ons sameesyn onderrig uit die woord van God ontvang soos ons kwartaalse lesse vir ons meedeel. Here, ek wil vra dat ons begrip van die Sabbat sal toenemend groei, want ons gaan deur die ewigheid die Sabbat nog onderhou. Lees ek in die woord. En ek weet nie wat dit er beteken as die Sabbat op die nuwe aarde sal hê of in die hemel die 1000 jaar nie. Maar ek vermoed baie sterk dat die dimensie waarop ons gaan aanbid gaan heelwat verander want ons gaan oorgaan van 'n sondige menslike natuur na 'n goddelike gerigte natuur toe. En ons is reeds deel van dit gedeeltelik deurdat ons verlosde kinders van God geword het deur wedergeboorte. Here, ek wil U vergifnis vra vir die tye wanneer ons die Sabbatgebod oortree het en dat ons, liewe Here, miskien uh, uh uh die oog weggekeer het van die dinge wat ons moes doen. Die genadewerke veral. Here, ek bid dat ons van hierdie Sabbat da verder voortaan beter Sabbat da sal belewe. En wees met ons waar ons is in Jesus naam, vra ons dit amen. Geliefdes, geniet die Saterdag en as die Here dit op die hart lê om ander boodskap te kyk ernstiger, doen dit en kry vir jé boodskap wat u ehm saam met die Here sal geniet. Ek gaan heel waarskynlik 'n boodskap opplaas. Ek sal sien hoe dit gaan met die toerusting as daar tyd is gaan ek probeer om voordat die dag breek vir u vir u 'n boodskap gereed te hê wat u dan kan besigtig mag die Here vir u seën amen